Amen, julle kan die sitplek inneem. Kom ons sit net 'n oombliekie doodstil en dankie vir die musiek, dit was so van pas. Amen. Kom ons sit net so 'n oombliekie stil. Here, dankie vir die voorreg, dankie vir u teenwoordigheid. Dankie Here dat ons in hierdie omstandighede waar ons nou is, die evangelie, die woord van Jesus kan verkondig. Ek bid Here dat die woord in elkeen van ons harte lewens sal vind en ek bid Here, dankie dat ons kan profeteer want die woord sê so, my woord sal nooit ledig teruggaan nie. Ek bid vir omvanklike harte Here. Ek bid dat u vir my sal help, dat ek sal kan sê so spreek die Here. Dis my voorreg om die woord te bring Here, maar dis ook 'n groot verantwoordelikheid en ek bid dat u vir my sal help, dat ek sal bring soos God wil ek moet dit doen in die naam van Jesus. Amen. Die tema van my woord vir oggend, ons is mos by die laaste gedeelte, dis evangelisasie, dit beteken eintlik sending, en ek wil daaroor praat. Ek wil, voor ek oor dit praat, wil ek net so vinnig hierdie 5 goeters deurgaan. Ons het oor aanbidding gepraat, aanbidding is nie net sang nie, aanbidding is alles wat jy doen, want die Here sê jy gee jouself vir die Here. Gemeenskap is dit wat ons hier is, die gemeenskap van die heiliges, ons moet 'n gemeenskap wees. Die Here het nie gemaak dat ons alleen lewe nie, ons is saam met mekaar, ons help mekaar, ons is daar vir mekaar, né? En ons ondersteun mekaar. Disipelskap is om die Here te volg, diensbaarheid het ons gepraat, om diensbaar te wees, en nou praat ek vandag oor sending, evangelisasie. Jou bediening is jou diens aan die Here, diensbaarheid, aan gelowiges. En jou sending is jou diens aan ongelowiges. So evangelisasie, diensbaarheid is diensbaar, God stel jou diensbaar vir gelowiges. Evangelisasie of sending is vir ongelowiges. So ons is daar ook vir ongelowiges. En ek dink is een van die belangrikste dinge in ons lewe vir ongelowiges. Ek wil graag Johannes 17 vers 18 lees. Soos u my gestuur het in die wêreld, het ek ook hulle in die wêreld gestuur. Die Here Jesus het die disippels geroep mos, toe hulle vis gevang het en gesê, volg my en ek sal julle vissers van mense maak. Hy het hulle geroep en gesê, maak vissers van mense. Toe het hulle geleer vir 3 jaar lank en toe hulle klaar geleer het, toe stuur hy hulle uit. So maak hulle met ons ook. Die Here roep jou, julle sê die Here het julle geroep na hierdie kerk toe. So die kerk se plig is om vir julle te leer en dan gaan julle uit, dan word julle gestuurdes van die Here en dit is sendingwerk. So dit is wat hy sê, soos u my gestuur het in die wêreld het ek ook hulle gestuur. Die boodskap sê ek stuur hulle met dieselfde doel en opdrag waarmee u my gestuur het. So die boodskap sê so, ek stuur hulle. Jesus het gebid en hy sê vir God, ek stuur hulle met dieselfde doel en opdrag waarmee u my gestuur het. So gestuurdes is evangelisasie. Ons is mense wat deur God gestuur word. In Handelinge 20 vers 24 lees ons, maar ek bekommer my glad nie en ek ag ook my lewe vir myself nie dierbaar nie, nadat ek met blydskap my loopbaan kan volbring en die bediening wat ek van die Here Jesus ontvang het, om kragtige getuig vir die evangelie van die genade van God. Die woord van boodskap sê, al wat saak maak, is dat ek doen wat die Here vir my gesê het om te doen. Paulus sê in Handelinge, al wat saak maak, is dit wat die Here vir my gesê het, ek moet doen. Jesus roep ons nie net om na hom toe te kom nie, maar ook om te gaan. So Jesus het elkeen van ons geroep om na hom toe te gaan, maar ook om te gaan. Amen. Is julle reg om te gaan? Ek bedoel nie julle moet gaan na 'n ander kerk toe nie, ek bedoel julle moet gaan om die mense vir die Here te wen, nie vir kerke nie. Julle weet ek verstaan kerk. Die kerk is nie my kerk, is God se kerk. En ek is dankbaar oor hierdie kerk, maar die kerk kan jou nie red nie, kinders van die Here, is Jesus wat jou red. Dis lekker as die kerk vol is en hy gaan nog vol wees, maar dis genade van die Here. En julle gaan ons nog ander mense bring. Volgende week nooi elkeen een en dan is die kerk vol.
Maar dan moet ons weet, wat is die doel van die kerk? Die doel van die kerk is om mense die pad te wys na Jesus toe. In Matteus 28, dis die opdrag wat God gee, gaan dan heen. Hy sê, gaan heen en maak disippels van al die nasies en doop hulle in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees en leer hulle om alles te onderhou wat ek julle beveel het. Die opdrag wat God aan die kerk gegee is, gaan maak disippels, dis die derde een, en dan sê hy, en doop hulle in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees en leer hulle om alles te onderhou wat ek julle gesê het, wat ek julle beveel het. My eerste puntjie, ek gaan kort preek, is my lewensboodskap. Elkeen van ons het 'n boodskap. Ons het 'n lewensboodskap. Elkeen van julle wat hierso sit. My vrou sê altyd, haar woorde is, as die deur van die huis toe gaan, dan weet ons nie wat daar binnekant aangaan nie. Maar ons het 'n lewensboodskap. En nou, as ons kind van die Here, ek vra, wat 'n lewensboodskap dra jy uit aan die wêreld, aan jou vriende en goed. Ek vra altyd vir kinders, en kinders sal altyd die waarheid praat. Kinders is so, hulle praat die waarheid. As jy wil iets weet van 'n mens se huisgesin, gaan vra die kinders, hulle sal alles vertel, hulle sal nie geheime hou nie. Dis wat sy sê, as die deur toe gaan, dan weet ons nie. Ons het 'n lewensboodskap, elkeen van ons, en elkeen het 'n storie. Ek vertel altyd my storie as ek hier is, want dis my getuienis. Eintlik moet ons elkeen van hier wat hier sit 'n kans gee om ook julle storie te vertel. Wat is jou lewensboodskap? Wat dra jy uit? En gister het ek met iemand gepraat wat vir my gesê het, die lewe is hard. Die lewe is hard. Ek weet nie hoe kan mense deurkom in hierdie lewe, veral in die tyd wat ons lewe sonder die Here nie. Ek weet nie. Ek weet nie hoe kry mense dit reg om sonder die Here te lewe. In die tyd waar ons nou leef, dit is so op rekord, dis die meeste mense wat pille drink vir depressie en oppressie en negativiteit, en daar's 'n gees van depressie en oppressie, 'n gees van vrees. Maar ons wat kinders van die Here is, ons weerstaan daai gees van vrees en depressie en al daai goeters deur die genade van die Here. En ons gaan daai boodskap uitdra mos. Ons het 'n lewensboodskap. 1 Johannes 5 vers 10 lees ons, almal wat glo in die Seun van God, dra die getuienis in hulle eie hart. Almal wat glo in die Seun van God, dra hulle getuienis in hulle eie hart. In 1 Tessalonisense 1 vers 8 lees ons, julle lewens ego, die meester se woord. Die nuus van geloof in God is bekend, en ons hoef nie eens enigiets meer te sê nie. Julle is die boodskap. Die boodskap van vergifnis en die boodskap, ons is die boodskap. Ek wil dit weer lees asseblief, 1 Tessalonisense 1 vers 8. Julle lewens ego, die meester se woord. Die nuus van geloof in God is bekend. Ons hoef nie eers enigiets meer te sê nie. Julle is die boodskap. Een belangrike ding wat wanneer ons sê ons is die boodskap, is die boodskap van vergifnis. Dis belangrik vir ons om te weet dat ons die boodskap van vergifnis is. Vergifnis is een van die mees belangrikste dinge wat ek gesien het waar mense mee sukkel elke dag van 'n lewe. En ek en u sukkel daarmee. As jy sukkel met vergifnis, wil ek vir jou die storieetjie lees in Matteus 18. Matteus 18 lees ek vir julle die storie. Toe kom Petrus na hom toe en sê, Here, hoe dikwels sal ek my broeder wat teen my sondig vergewe? Tot 7 maal, vra Petrus vir Jesus. Jesus antwoord hom, ek sê vir jou, nie tot 7 maal nie, maar tot 70 maal 7 toe. Daarom word die koninkryk van die Here vergelyk. Hy vertel 'n storie met 'n sekere koning wat sy diensknegte wou afreken. En toe hy begin afreken, word daar een na hom gebring wat 10.000 talente skuldig was. 10.000 talente, mense het 1 talent gekry daai tyd vir 'n dag se werk, so dis 10.000 dae se werk. Dis baie geld. Hy kan dit nie betaal nie. En omdat hy nie kon betaal nie, gee sy heer beveel dat hy verkoop moet word. En sy vrou en sy kinders en alles wat hy het, en dat betaal moet word. Toe val die diensknegt hom neer en hy buig voor hom en sê, Here, wees lankmoedig met my en ek sal alles betaal. En die heer van daardie diensknegt het hom immig jammer gekry en hom losgelaat en hom sy skuld kwytgestel.
Maar toe daar dieselfde diensknegt uitgaan en een van sy medediensknegte vind wat hom 100 penning skuld, 100 pennings, nie talente eers nie, 'n klein bedragie, toe het hy hom aan sy keel gegryp en gesê, betaal wat jy my skuld. En sy medediensknegt val toe voor sy voete neer en smeek hom en sê, wees my lankmoedig en ek sal jou alles betaal. En hy wou nie, maar hy het gegaan en hom in die gevangenis gewerp, totdat hy die skuld sou betaal. En toe die medediensknegte sien wat gebeur het, was hulle baie bedroef en hulle het gegaan en hulle heer meergedeel, alles wat hulle gebeur het. Daarom roep sy heer hom en sê vir hom, jou slegte diensknegt, al hierdie skuld het ek jou kwytgestel, omdat jy gesmeek het. Moes jy nie ook jou medediensknegt ook barmhartig wees, soos ek jou barmhartig was nie? En sy heer, vers 34, het hom in toren oorgegee aan die pynigers, sodat hy sou betaal alles wat hy hom skuld. Sy heer het hom oorgegee aan die pynigers, sodat hy alles betaal wat hy hom sou geskuld het. Die Heer het hom oorgegee. Hierdie verhaal is 'n gelykenis wat God vertel vir my en vir jou, om te verstaan hoe werk vergifnis. As ek en u, julle weet die storie van die vrou wat in ontuig betrap is, mos nê? Toe sê die Jesus op die grond geskryf en sê, julle wat niks sonde het nie, julle kan maar gaan. En toe loop hulle almal. En interessant, die oudste eerste, oom Karel, as ons daar was, het ek en jy eerste geloop, want ons het seker maar die meeste sonde, en ek weet dit. En God het my vergewe. In Romeine 2 vers 23 staan, almal het gesondig, en dit ontbreek hulle aan die heerlikheid van die God. Soos almal van ons het gesondig, almal, daar is nie een wat nie sonde het nie. En nou, God het my sonde vergewe, al my sondes, alles, want ek het moes die Here gevra om my sondes te vergewe. Nou wil ek vir julle aanmoedig, om as iemand teen julle gesondig het, wat dit ook al is, julle moet hom asseblief vergewe. Ek vra julle mooi, baie van julle hoor wat sê die Heer. Hy sê die Heer het hom oorgegee aan die pynigers. Met ander woorde, hy is gepynig. So God, dit is die woord, dis nie ek nie, dis die woord. As julle iemand nie vergewe nie, dan gee jy jou oor aan die pynigers. Nou mense wat siek is baie keer, mense wat dit sleg moet hulle gaan, dis omdat hulle nie mense vergewe nie. Dis nie ek wat so sê nie, dis die woord. Kinders van die Here, kom ons vergewe mekaar. Kom ons maak seker dat ons mense vergewe, dat ons nie oorgegee word aan die pynigers deur die Here. Ons lewensverhaal, my lewensverhaal is 'n slegte verhaal, maar so mooi gesing. Ek hou van daai liedjie wat sê, the sins I used to do, I don't no more. Ek het genade gevind vir die Here, by die Here. Hoekom moet ek dan 'n ander persoon altyd sleg van hom praat, en hoekom moet ek kwaad wees vir hom, goed wat hy my aangedoen het? En baie keer is mense kwaad vir mense, hulle weet nie eens nie. En ek wil sê dat om evangelisasie te doen, die bediening is om mense te vergewe. Ek wil hê dat elkeen van ons, en ek doen dit gereeld, ek gaan op my knie en ek sê, Here, ek vergewe mense. Vergewe maak jou vry. Vergewe maak jou vry, broers en susters, hoor wat ek jou sê. En baie keer weet jy nie eens dat jy kwaad is vir iemand nie, maar as jy mooi gaan sit en dink, dan is jy kwaad. Ons is baie kwaad vir baie mense. As jy 'n lys maak, sal jy nie kan glo, Here, maak my bekend, vir wie moet ek vergewe? En die Here sal jou dit doen. Ek het gepraat oor jou ouers, vandag nou hier, die Here sê, dat eer jou vader en jou moeder. As jy kwaad is vir jou ouers, jy moet hulle vergewe. As jou ouers nie meer lewe nie, vergewe hulle nog. Sê Here, ek vergewe hulle, sodat ek kan vrystaan, dat ek nie aan die pynigers oorgegee word nie. So jou lewensverhaal is om eers om te doen, om vry te spreek. En ek weet dis mense wat hier sit, en ek weet, hulle dink nou terwyl ek praat, hulle moet daai een vryspreek en bewys. Beteken dit dat jy en daai persoon wat jou sleg gedoen het, wat jou verkeerde dinge gedoen het, moet julle nou die beste vriende van op aarde wees? Nee, ek glo nie, dis nodig nie. Ek dink jy moet hom net vergewe. Want hoe kan jy kan mos nie weer gaan, dat hulle weer dit aan jou doen nie. Nee, gaan, hoor wat ek sê, vergewe dit, maar dis nie nodig dat jy weer vriende met daai persoon wees. Dit hang af wat dit is. Maar dit is belangrik, wanneer weet jy een vergewe? In jou hart. As ek kwaad is vir Johan, en in my hart weet ek, as ek hom sien,
en ek dink nog, daai man het my so gemaak, dan het jy hom nog nie vergewe nie. Lewensboodskap is, as jy evangelisasie wil doen, as jy nie bediening wil wees, as jy wil mense help, as jy mense na die Here toe lei, dan moet jy vergewe. Vergewensgesindheid, 'n boodskap van vergifnis. Ons moet dit uitspreek, ons moet dit praat, en dit is baie belangrik. Dit is deel van jou lewensboodskap. Partykeer moet jy gaan en mense regtig gaan vergewe. En jy ook. Hier's mense hierso wat nou die dag al hart vir die Here gegee het. Kan ek daaroor praat? Ek kan seker nie. Toe sê hy vir my nee, hy het verkeerd gemaak by 'n plek, en toe gaan hy na die plek toe sê hy luister hierso, ek is jammer, ek was nie reg nie, my toestand was nie reg nie, ek was onder die invloed. Toe sê die ou, maar wat van daai hamer wat jy by my gevat het en hom nie teruggebring het nie. Toe het hy 'n hamer gekry en het hom teruggevat na hom. Soms is dit nodig dat jy die hamer moet terugvat wat jy gevat het, as die Here jou so lei, maar jy moet net nie maak soos Jimmy Abbott nie. Jimmy Abbott, hulle het hoenders by hom gesteel, klein hoendertjies. Toe voel die ou ook sleg, toe bring hy dit terug. Toe kyk hy so, toe sê hy, maar dis nie my hoenders nie, myne was klein gewees. So, as jy groot hoenders terugvat, dan is dit ook goed. Maar kom ons maak seker, dit is om terug te gee, gaan terug. Jou getuienis. Die verhaal van hoe jy jou persoonlike verhouding met Jesus begin het, dis jou getuienis. Die woord van die Here sê, dat hoe word ons oorwin die duiwel, deur die bloed van die lam en die woord van ons getuienis. Jou verhaal, hoe jy jou persoonlike verhouding met die Here gehad het. Ek het eendag gepreek oor Jesus het my gegryp, en Jesus het elkeen vir ons gegryp, maar jou getuienis is jou verhouding wat jy met God het. Hoe dit gebeur, wat het gebeur? En mense vra my altyd, en ek hou daarvan as hulle my vra, maar hoe dit dan gebeur? Jy was dan 'n polisieman, hoe jy nou pastoor geword? Ek sê die Here het my geroep, maar dat iets gebeur. So Saulus, wat op pad was na Damaskus toe, om die mense aan te kla. So is elkeen van ons op pad na 'n plek toe, en ek dink, elkeen van ons het 'n dag gekry, waar jy besef het, die Here het my gegryp. So jy moet jou sonde bely, jy moet 'n getuienis wees, en hoe word jy dit? Deur God, deur iets wat in jou lewe gebeur het soms, of eers net 'n gedagte, of iets. Jou getuienis maak dat jy kan evangeliseer, dat jy kan bedien. Dit is jou lewenslesse, die belangrikste lesse wat God jou geleer het. Elkeen van ons, die wat ouer is, het verskillende lewenslesse geleer. En die lesse wat jy leer, hoekom is dit nodig? Dis mos nie nodig dat ek moet skei om te kan weet, om iemand te help wat geskei is nie. Ek gebruik net 'n voorbeeld. Ek hoef mos nie in die tronk te wees nie. Ek kan mos sien wat gebeur met mense in die tronk en hoekom jy tronk in. Ons kry lewenslesse. As jy leer by ander mense. Die beste plek om te leer is by ander mense. Is dit nie so nie? Jesus het mos ons geleer. So om dan evangelisasie te doen, is ook om ander mense te leer, lewenslesse. Ek is seker as ek vir mense kans gee hier om te praat oor lewenslesse, dan wat die Here jou geleer het, partykeer sit God jou op 'n plek waar jy lewenslesse leer, en die beste lewensles wat jy leer om nie so te wees nie. Dit is die beste, want partykeer dan sien jy, ek wil nie soos daai persoon wees nie. Is dit so? Het jy al gesê, ek wil nie soos daai persoon wees nie, by julle werk, en hierdie persoon is so, en daai een is so, en jou getuienis word daar uitgesprei, om te sê, ek wil nie soos daai een, ek leer. Jou goddelike passie, die kwessies waarvan jy jou gevorm het, waarvan jy jou toegewy het. God gee van elkeen van ons mos 'n passie, ons het dit mos daaroor gepraat. En jou goddelike passie is dit wat die Here in julle hart sit. Vir julle, elkeen wat hier aanmoedig, wil ek aanmoedig deur die woord van die Here, deur die gees van die Here, om weer te gaan kyk, wat is jou goddelike passie, om dit uit te lewe, om te begin om dit uit te lewe. Dis 'n doelgerigte lewe. God het vir elkeen 'n ander soort passie gegee, 'n passie vir die lewe, 'n passie vir mense, 'n passie vir dinge, jou Godgegewe passie. Ek wil hê die van julle wat notas maak en dit, maak 'n noot dat dit is my passie. En as jy nie jou passie uitlewe nie, dan het jy nie
doelgerigte lewe nie. Dan gaan jy altyd so spring van hierdie kant na daai kant toe en dit. Jy kom nie daar uit nie, want jy lewe nie die passie uit nie. God het jou 'n passie gegee. Daar sekere dinge wat die Here in jou hart gesit het, en elkeen se hart anderste. Ek bid vandag hier terwyl ek praat, dat die Here die passie wat hy jou gegee het, weer in jou wakker maak. Die goeie nuus, die boodskap van verlossing. God gee vir ons die boodskap van verlossing. Dis wat ons moet praat, die evangelo, die goeie nuus, die boodskap van verlossing. Dit is wat jou getuienis opwerk. 1 Petrus 3 vers 15 en 16 lees ons die volgende. Maar heilig die Here God in julle harte en wees altyd bereid om verantwoordelik te doen aan elkeen wat julle rekenskap eis omtrent die hoop wat in julle is, met sagmoedigheid en vrees. Ek wil net weer lees. Heilig die Here God in julle harte en wees altyd bereid om verantwoordelik te doen aan elkeen wat julle rekenskap eis omtrent die hoop wat in julle is. Eintlik moet mense kan sien daar's 'n hoop in julle en hulle sal julle vra, maar hoekom is julle so? Wat maak dat julle so is? En dan sê die Here, julle moet hulle praat met sagmoedigheid en vrees, moet julle dit bekend maak. Julle moet sagmoedig wees wanneer julle met mense praat. Wanneer julle mense praat van jou getuienis, wat het met jou lewe gebeur? Met sagmoedigheid en met vrees. Nie met 'n geskreeu lawaai nie. Ek weet daar is party mense wat mense na die Here toe gelei het deur se sê braai of brand of hang of dit is vir sekere mense, maar sagmoedigheid is eintlik die manier hoe jy dit doen. Amen. Is dit nie so nie? Jy moet sagmoedig wees om mense by die Here uit te kry. Met behulp van 'n goeie gewete, sodat die saak waar hulle van julle kwaad spreek, soos van kwaaddoeners, hulle beskaam mag word, wat julle goeie lewenswandel in Christus belaster. Daar is altyd mense wat jou goeie lewens wat jy wil lei, dat dit belaster en sê jy is die en daai en daai en daai. Die woord van die Here sê dit. Elkeen wat God vrugtig wil lewe, sal vervolg word. En jy moet net aanhou lewe sodat hulle beskaam sal word, sê die Here, om 'n bedienaar te wees, om 'n evangelis te wees. Hoe my lewe was voor ek die Here geken het, wanneer jy getuig, dan sê jy vir hulle hoe ek was voor ek die Here geken het. Vorige Here was ek so en die en daai, en baie mense ken vir my en ken vir julle, en as mense hierso wat ook mekaar ken, en die Here kan werklik sê, daai man se lewe het verander. God verander jou lewe. As jy jou getuienis wil gee, moet jy nie net te veel praat van die ou dinge nie, want dit is nie reg nie. Is dit reg? Ek praat baie keer te veel van my ou dinge, want ek sien die mense like dit. Ek sien hulle like as ek grappies praat van ou dinge. Die Here moet my help, ek moet net een ding praat. Ek sê wel, my ou lewe was so, ek het nou gelos. Ek het gehoor van 'n pastoor wat as hy nie mooi voorberei het nie, dan roep hy altyd die ou wat van dwelms gelos het. Sê Jannie, kom vertel gou vir ons van daai tyd jy dwelms gebruik het. Dan vertel hy, hulle lag almal. Weet julle wat het gebeur? Op die einde daai man weer teruggegaan soontoe. Want hy het altyd geherinner aan die kerk, hy moet vertel van dit en van dit en van dit. Ek kan julle baie stories vertel, ek kan julle lank besig hou oor my vorige lewe, maar dis nie hoekom ek hier is nie. Ek wil julle vertel van ek het Jesus ontmoet. En nadat ek Jesus ontmoet het, so jy praat van voor jy Jesus ontmoet het, hoe dit gebeur, jou getuienis is dit. Toe jy Jesus ontmoet het, toe verander jou lewe totaal en al. En dit is die tweede ding van jou getuienis. Hoe het ek besef dat ek Jesus nodig het in my lewe? Jy moet eers besef dat jy Jesus nodig het voor jy hom kan ontmoet. Ons jaag rond na allerlei verskillende dinge in ons lewens, maar eintlik kort ons die Here. Mense wat so te kere gaan, hulle noem dit acting out, mense wat altyd wil beklei, aandag soek en alles. As julle sulke mense sien, dan moet julle vir hulle bid. Weet julle wat hulle kort? Hulle kort Jesus. Kan julle amen sê daarop? Mense wat verdwaal van hierdie werk na daai, mense van hierdie vrou na die een en van die en van dit. Wat kort hulle? Jesus. En dit is wat ons kort. Die verskil
wat Jesus in my lewe gemaak het. Ek kan aanhou, ek kan meer getuig oor die verskil wat Jesus in my lewe gemaak het. Die belangrikste ding van my, wat die Here in my lewe gemaak het, ek het my vriende gelos, vriende wat ek saam mee gedrink het, ek wil nou nie weer daar gaan nie, wat het ek gelos, en weet julle wat, die Here het my beter vriende gegee, julle is nou my vriende, nie mense wat net altyd daar by 'n huis kom vir drank en vir dit nie, en vir verkeerde dinge nie, julle is my vriende, mense wat saam met my bid, mense wat as ek gaan en ek vra vir hulle iets, kom help, ek het 'n probleem, kom ons bid saam, dit is mos gemeenskap, ons vra, ons het mekaar nodig, amen, die kerk is nie alleen nie, ons het mekaar nodig. Dan wil ek net praat oor lewenslesse, daar's verskillende lewenslesse wat mens leer, terwyl dit wys is om uit ondervinding te leer, is dit nog wyser om uit ander se ondervinding te leer. Spreuke 25 vers 12 sê, 'n wyse bestrawer, blye oor wat luister, is 'n goue ring en 'n goue sieraad. 'n Wyse bestraffer. Ons het ook mense wat vir ons moet bestraf en sê, hoorie, hierdie pad wat jy loop is nie reg nie. En hy sê, 'n wyse blye oor wat luister, is 'n goue ring en 'n goue sieraad. Die boodskap skryf dit so, 'n waarskuwing deur 'n ervare persoon aan iemand wat bereid is om te luister, is waardevoller as juwele wat die suiwerste goud bemaak is. So 'n waarskuwing deur 'n ervare persoon aan iemand wat bereid is om te luister, is meer waardevol as juwele wat uit die suiwerste goud gemaak is. Wat het ons geleer in ons lewens? Wat het God my deur mislukkings geleer? Ons moet onsself afvra, wat het God my deur mislukkings geleer? Elkeen van ons het mislukkings in ons lewe gemaak, maar dis 'n rede voor. God het my deur mislukkings geleer dat dit is nie die einde nie. God het 'n ander plan met jou. Jy moet nie sommer net opgee nie. Die persoon wat vir my gister gesê het, die lewe is hard, maar ons leer deur mislukkings. Ons staan weer op. Ons gaan vorentoe. Dis wat God my geleer het. Ons het baie, elkeen van ons wat hier sit, het mislukkings deur ons lewe gehad. Maar die Here sê vir ons vandag, wat ek geleer het, die Here het my opgetel. Ek het gedink, dis klaar praat met my. Hoorie, as jy dink is klaar praat met jou kind van die Here wat sê, is nog lank nie klaar praat nie. Die Here het nog 'n beter plan met jou. Wat het God my geleer? Deur van geld geleer. Die eerste ding wat ek vir julle oor geld leer, eintlik as ons oor geld praat met my vrou praat, want sy weet om met geld te werk. Ek weet nie so lekker nie. Die eerste ding wat jy moet weet, jy moet nie baie skuld maak nie. Hoor julle wat ek sê? In ons land bly ons maak skuld. Dis lekker hierso. Hulle bel my ook tot vir my 'n ou man. Sê wil jy nie 'n rekening oopmaak nie, kredietkaart. Wil jy nie klere op skuld kom koop nie? Wil jy nie dit koop nie? Die woord van die Here sê, die Engelse woord sê, a lender is a slave of a borrower. Sodra jy by mense geld geleen het, is jy slaaf van daai persoon of slaaf van hulle. Is dit so? So wat het ons deur geld geleer? Leef volgens jou inkomste. Moenie so, omdat jou bure iets mooi het, ook dit begeer nie. Dit gaan jou in die moeilikheid bring. Wat het ons geleer deur geld? En 'n ander ding wat ek geleer het, en ek dink ek het dit ook al gesê, toe ek in die groot moeilikheid was, ook nie 'n groot moeilikheid nie, het ek die Here gevra, ek en my vrou, die wat dit gehoor het, asseblief, julle ken die storie, het gesit en ek het gesê, ons kan nie so aangaan nie, oortrokke rekening beteken, as jou geld in die rekening insit, dan vat die bank dit, en ons het gesukkel. En ek sê, ja, Teresa, ek weet nie wat om te doen nie, en ek het ingegaan en ek het gebid, ek sê, Here, help my asseblief. En ek het iets gedoen wat nie reg is volgens teologie nie. Ek het die Bybel oopgemaak en ek dink in Handelinge staan daar. Toe ek die Bybel oopmaak, toe staan daar in Handelinge. Ek het dit so uitgekom. En Paulus het met sy eie hande gewerk. En ek sê, hoor hierdie woord, Teresa, is vir ons. Wat kan ons met ons eie hande werk? En ons bid, ek sê, Here, help my, wat kan ek met my eie hande werk? Ons het ons by die staat gewerk, ons mag nie ander werk vat nie en alles. En so 3 dae of so later, ek wil nie presies sê hoeveel nie, toe kry ek die beeld en hulle adverteer daar, hulle soek mense wat by Technikon vraestelle kan werk. Dis eintlik 'n werk wat ek gedoen het. En ek en my vrou het aansoek gedoen vir die werk. En binne 'n kort tydjie het ons gekry.
En die einde van daai jaar, toe het ons die kinders, die een kind het skool toe gaan en die ander een het hoërskool toe gegaan. So jy weet, as jou kind skool toe gaan en die ander gaan hoërskool toe, dan is dit geld. Ons het al die goed betaal, ons het vakansie gehou en van daai dag het ons nog nooit weer skuld gehad nie. Maar ons het hard gewerk, was deur die nagvraestel gemerk en al die Here het ons gehelp. Ek gee getuienis deur ere van God oor geld. En mense moet hard werk. Mense wat lui is, die woord van die Here sê, kyk na die luiaard en word wys. Kyk na die muur en word wys. Ons moet hard werk. As jy na die luiaard kyk en word jy nie wys nie, dan word jy dom. Okay. So dit is nou maar net ek wil net dit praat oor 'n goue ring is 'n wyse vermaaning en wie daarna luister. So wat het God my deur pyn en droefheid en depressie geleer? God het my deur pyn en droefheid en depressie geleer dat ek moet op hom vertrou. Baie mense het pyn, baie mense depressie, baie mense het goeters. Julle weet dat ek julle net verduidelik hoe werk depressie en vrees en dit. 2 Timoteus 1 vers 7 sê, God het ons nie 'n gees van vreesagtigheid gegee nie, maar 'n gees van krag en van liefde en selfbeheersing. Vrees is 'n gees. Dis hoekom die woord sê, God het ons nie 'n gees van vrees gegee nie, maar 'n gees van krag en liefde en selfbeheersing. Vrees is 'n gees. En wat 'n gees is dit? Is dit 'n goddelike gees? Is dit 'n demoniese gees? En wanneer jy jou oopmaak om vrees, dan word jy erger, jy kry meer depressie, jy kry meer selfmoordneigings, want die duiwel se plan is goed in Johannes 10 vers 10, die dief het gekom om te slag en te steel en vernietig. Die duiwel wil jou vernietig, en as daai vrees gees jou beetpak, dan sit jy in 'n groot probleem. Dis dan wanneer mense verkeerde dinge doen. Om 'n getuienis te wees, beteken om die gees van krag, liefde en selfbeheersing te hê. Wat het God ons geleer? Deur te laat wag. Wanneer ons bid, sal die Here sê, hy antwoord altyd, hy sê ja nou en nie nou nie, moet net bietjie wag. Soms, baie mense, wat hier sit ook, wil iets van die Here af hê. As die Here dit nie dadelik doen nie, suster, dan sê hy, wag bietjie, dis nie nou die tyd nie. Dis nie nou die tyd nie. God se tyd is nie ons tyd nie. En baie keer is dit goed om te laat wag. En as jy bietjie terugdink, dan dink jy, maar dit is goed dat ek gewag het vir die Here. Mense wat hastig is en eie besluite neem, ek gaan nou nie dit nie, ek gaan nou nie wag nie, ek gaan sommer nou my eie besluite neem, ek gaan bedank, ek gaan na 'n ander werk toe, of gaan dit doen, of gaan dit doen, en dan sal hulle weer spyt daaroor. As God sê wag, moet jy wag, my broer en suster. Kinders van die Here, as God sê jy moet wag, wag. As hy niks sê nie, ek sê altyd vir my vrou, as ek nie weet wat om te doen nie, dan doen ek niks. As die Here my nie gesê het ek moet iets doen nie, dan doen ek dit nie. As hy my sê, dan doen ek dit. So om te wag is goed. Wat het God my geleer? Deur teleurstellings. Mense stel jou teleur en God help jou om oor die teleurstellings te kom. Wat het ek by my gesin? Wat het ek by my kerk geleer? Wat het ek by my verhoudings, by my groepe, selgroepe geleer? Die vraag is, wat het ek geleer by die goedes? En dan my laaste punt is, deel jou goddelike passie met ander. 'n Mens kan dalk ons liefde weier, as ons kinders van die Here is, sendelinge, uitgaan, evangeliste, hulle kan ons boodskap weier verwerk, maar hulle is weerloos teen ons gebede. Ek kan dit weer sê. Hoor julle wat ek sê? 'n Mens kan dalk ons liefde weier. As jy uitgaan na mense toe, jy's lief vir hulle, hulle kan dit weier, hulle kan dit in jou gesig sit. Of hulle kan jou boodskap verwerk. Jy praat hulle oor Jesus. Ek het nie tyd vir Jesus nie. Maar hulle is weerloos teen jou gebede. Hulle kan nie jou gebede weerstaan nie. Die krag van die Christen is in gebed. As jy bid vir iemand, jy weet, al die mense, ons bid in die oggend, ons bid vir mekaar. Die meeste krag wat jy kan kry is gebed. Amen. As jy wil 'n evangelis wees of jy in bediening werk, dan moet jy kan bid. Jy moet dis nie 'n manier om te bid nie. Dis hoe jou hart is. As jy wil iets hê, vra die Here. En ons, om in die bres te tree vir iemand, beteken om God te vra,
om jou te help om vir mense te bid dat die demoniese goed wat oor hom is, dat dit bestraf sal word sodat hy die evangelie kan verhoor en dit verstaan. Ons moet ons passie uitlewe en dit is die boodskap. Ek gaan nie meer baie praat nie. Ek gaan nou nog een dingetjie sê oor die passie uitlewe om vir Jesus te werk. Daar was 'n man gewees. Sy pa was 'n evangelis, 'n prediker. Hy het altyd gepreek en te kere gegaan. En die dag toe hy baie oud was, toe roep hy die kinders om te kom en dis die man van wie ek praat. En toe hy sy pa sien, toe sê sy pa, nog een siel vir Jesus. En die dokters het gesê sy brein is nie lekker nie, want hy hou aan praat. Het jy al mense gesien wat oud is? En hy het al sy woorde wat hy gesê, nog een siel vir Jesus. Hy het 5 woorde gesê, nog een siel vir Jesus. En hy het dit aanhoudend gesê, en aanhoudend gesê, en aanhoudend gesê, en aanhoudend gesê. En toe sterf hy. Sy laaste woorde wat hy gesê het, nog een siel vir Jesus. Sy seun, daai woorde het in sy kop gemaal en gemaal en gemaal. En toe besef hy, sy pa het eintlik daai woorde vir hom gesê, nog een siel vir Jesus. So die laaste persoon wat hy na die Here toe gelei het, was toe sy verstand aangetas is, en hy het gesê, nog een siel vir Jesus. Dit was die laaste persoon wat hy na die Here toe gelei het, en dit was sy eie kind. En hy het besef, dat my pa praat eintlik met my. So ek wil hê dat elkeen van julle moet mooi dink oor hierdie woorde, nog een siel vir Jesus. Wanneer julle vandag huis toe gaan en dit as julle nie gered is nie, hoor, die Here sê vir julle, nog een siel vir Jesus. Jesus soek nog een siel. Nog een siel. Hy het daai man se seun, dit was die laaste ene. Dit is wat ek mee afsluit. Dit is my woord, dit is die evangelie, die goeie nuus van Jesus. Dat die man gesê het, nog een siel vir Jesus. Wat is jou passie? Hoe gaan ek en jy verloorgaande mense by die Here uitkry? Hoe gaan ons dit doen? Die Here gaan ons wysheid gee. Die woord van die Here sê, jy moet versigtig wees soos 'n slang en opreg soos 'n duif. Jy kan nie mense nog gryp en sê jy moet die Here dien nie. Ons moet eers bid vir hulle, praat eers met God oor mense en dan praat jy met mense oor God. En dis hoe ons mense dis hoe die kerk sal uitbrei as ons gaan en vir die Here gaan vra en gaan bid. So evangelisasie, disipelskap, sending om uit te gaan. Waar gaan ons uit? Ons gaan uit ons bed uit, op ons knieë, ons bid vir mekaar, ons bid vir die Here. Mag die Here sy woord seën in ons harte, mag God vir ons help, sodat elkeen van ons 'n passie sal kry vir siele, 'n passie om mense by die Here uit te kry. Want God wil ons gebruik. Dit is hoekom God my en jou geskaap het, sodat ons mense by die Here kan uitkry. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, ons kom na U toe in die naam van Jesus. Dankie Here dat U met elkeen van ons praat, Here. Here, ek wil bid dat U die passie in ons hart wakker maak vir mense. Dat ons seker maak dat ons familie, ons kinders is gered. Dat ons seker maak ons buurmense is gered. Dat ons seker maak, Here, U het vir ons gered sodat ons kan uitgaan, sodat ons sending kan werk, uit kan gaan. Elkeen van ons, help ons in die naam van Jesus. Deur ons lewe, deur ons optrede, dat ons seker sal maak dat ons gered is en dat die mense met wie ons elke dag te doen het, gered is. Ons bid dit in die naam van Jesus. Amen. Ek dink nou aan 'n man wat hy het gelê op die bed en die dokter sê daar's geen kans vir jou nie, jy gaan sterf, jy het siekte, ongeneeslike siekte. En toe kom sy werkgewer na hom toe en hy sê, Jan, kan ek vir jou bid? Hy sê, nou dat ek siek is, besig om dood te gaan, nou wil jy vir my bid. Maar hoekom, ek het nooit eens geweet jy is 'n Christen nie. Ek het nie geweet jy bid vir mense nie. Nou dat ek siek is, nou is ek op sterwe, nou kom jy na my toe. Laat ons nie wag tot iemand op sy laaste asem wil uitblaas nie. Laat ons sommer nou al bekend maak dat ons een siel, nog 'n siel vir Jesus. Amen.